Groot FM 90.5. No, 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 November, Sammy. Go, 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 business. Het jij ook dalk groot geworden met een van die lekkerste nagerechten wat daar is? Dikmel met suiker. Ek onthou asof het nog gister is, my ouma se ontbuis met die yskas en boop so oranje blikbeker met 'n doilie oor en daar die melk gestaan en eers suur word en dan dik word. En dan na middagete, en het was altyd middagete, nooit in die aand nie, dat jy van daai dikmelk met 2 opgehoopte lepels suiker daarin geroer vir nagereg kry. En van daai bazaarglase met die vierkante gebodem, daai waarin ons in die 1980s ook kubuskulture gekweek het. In Suid-Afrika noem ons dikmelk ook dikwels amasi, wat 'n Zulu woord is. Nou, in Zulu verwys die woord isi na 'n melkklomp en daai i is 'n voorvoegsel i en si en dit verwys na 'n melkklomp en dan as jy van meer melkklonte wil praat, dan is dit amasi. Amasi. Dit is dus die meervoud en beteken baie melkklonte. Daarom, as jy jou dikmelk in 'n mousseliendoek hang, in die wrongel en die wyskei, dan maak jy met daardie oorblywende amasi met die klonte maaskaas, of in Engels cottage cheese, of in Nederlands platte kaas, soms ook kwark genoem. Nou ja, en met maaskaas in die hand is dit net 'n hupstapsprong tot van die heerlikste Suid-Afrikaanse gebak, maaskaastert. Arbei maaskaastert, appeliefie maaskaastert, goeiabel maaskaastert, en aan die toppunt van alle maaskaasterte, en dis 'n mondvol letters, die driehoek maaskaas vrieskaastert. Een woord, local is en bly maar lekker. Groot FM 90.5. No, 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 November, Sammy, go, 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 business.